Mense dink heerlikheid is altyd blink, soos 'n goue trofee, 'n verhoog met ligte, 'n wow oomblik. Maar Jesus het iets anders gewys. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe, kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. Johannes 12 vers 23 sê die uur het gekom dat die Seun van die mens verheerlik moet word. Dis 'n vers wat amper sag klink, totdat jy besef hy praat van die kruis. Heerlikheid deur pyn, lig deur wonde, lewe deur dood. Dis nie hoe ons oor glorie dink nie, maar dit is hoe God dit wys. Want wanneer alles in jou lewe breek en jy tog kies om aan hom vas te hou, dan word jou lewe 'n getuienis van iets wat die wêreld nie kan verklaar nie. Wanneer jy vergewe in plaas van wraak neem, dis heerlikheid. Wanneer jy opdaag al voel hoop ver weg, dis heerlikheid. Wanneer jy aanbid terwyl jy huil, dis heerlikheid. Dis daardie oomblikke waar mense kyk en sê, ek weet nie hoe jy dit doen nie, en jy weet, dis nie ek nie, dis hy. Romeine 8 sê die hele skepping wag vir die openbaring van die kinders van God. Nie vir sterre nie, vir mense wat deur lyding skyn sonder om hulle lig te verloor. Want die kruis was nie die einde van heerlikheid nie, dit was die openbaring daarvan. Heerlikheid blink nie altyd nie, soms bloei dit. Dink aan goud. Dit word nie in die lig gemaak nie, maar in die vuur. Dis juis daar waar die onreinheid smelt en wat oorbly is suiwer. So werk God met mense, so bou hy kerke, so groei geloof. Nou by SA Gemeente, die nommer 1 netwerk vir jou lewe, sien ons dit telkens. Mense wat deur donker tye gaan, maar wat bly dien, bly glo, bly gee. Dis nie blink geloof nie, dis egte geloof, dis heerlikheid in rou vorm. Dis waar jy ook die nommer 1 netwerk in ander se lewens is. Ek sê gereeld, jy weet eers Jesus is al wat jy nodig het, wanneer Jesus al is wat jy oor het. En dis waar die geheim lê. Wanneer jou eie planne verbrokkel en jy steeds fluister, U bly goed, dan word jou lewe 'n spieël van iets wat groter is as jouself. Dis soli Deo gloria, aan God alleen die heerlikheid, nie omdat hy dit vat nie, maar omdat hy dit gee. Want in sy wêreld word selfs wonde instrumente van lig. Tot môre, mooi loop.